voorlesing vanoggend kom uit die Ou Testament, soos gewoonlik in die begin van ons program, deel uit die Ou Testament. Genesis 10 handel oor die nageslag van Jafet, Ham en Sem. En dit is dan natuurlijk Noag se kinders. Ek gaan nie alles lees nie, ek gaan net die gedeeltes lees wat nie so baie name het. Eerste vers sê, hier volg die besonderhede oor Noag se seuns, Sem, Ham en Jafet, na die oorstroming, en na die oorstroming is daar ook vir hulle kinders gebore, en dan van vers 12 word die name genoem van die nageslag van Jafet, dan van Ham, en ook die van Sem. Die laaste vers lui so, dit is die stamme van die seuns van Noag, volgens hulle herkoms onder hulle eie nasies, uit hulle die nasies oor die aarde versprei na die oorstroming. Laaste vers van Genesis hoofstuk 10. Genesis hoofstuk 11, die toring van Babel. Die hele wêreld het net een taal gepraat. Toe die mense ooswaarts getrek het, het hulle uitgekom by 'n vlakte in Sinar en daar gaan woon. Hulle het op 'n keer vir mekaar gesê, kom ons maak stene en ons brand hulle hard. Hulle het toe stene in plaas van klip gebruik en asfalt in plaas van klei. Toe sê hulle, kom ons bou vir ons 'n stad met 'n toring waarvan die punt tot in die hemel reik en ons maak so vir ons 'n naam. Dan sal ons nie oor die hele aarde versprei nie. Die Here het afgekom om te kyk na die stad en die toring wat die mense vir hulle gebou het, en toe sê hy, hier is hulle, een volk en almal het een taal. Hulle het nog maar net begin om iets te doen. Hierna sal niks wat hulle beplan vir hulle onmoontlik wees nie. Kom, laat ons afgaan en verwarring bring in hulle taal, sodat die taal nie die een die ander verstaan nie. Die Here toe hulle van daar af verstrooi oor die aarde. En hulle het opgehou met die bou van die stad. Daarom het hulle die stad Babel genoem, want daar het die Here in die taal van die aarde verwarring gebring, en van daar af het hy die mense oor die hele aarde verstrooi. Ons ewige Vader, skepper van die heelal, God almagtig, deur die Heilige Gees het Christus vlees geword. Jesus ons redder. Ek glo in God ons Vader en in Christus die Seun. Ek glo in die Heilige Gees, ons God is drie in een. Ek glo in sy opstanding, dat hy ons op sal neem. O ja, ek glo in die naam van Jesus. Na die verhaal van die toring van Babel in Genesis hoofstuk 11, volg die nageslag geregister dan van Sem, die seun van Noag, een van die drie seuns, Sem, Ham en Jafet. Genesis 11 van vers 10, hier volg die familieregister van Sem. Toe Sem 100 was, het hy die vader geword van Arpachsad, 2 jaar na die oorstroming. En dan die familieregister, ek lees verder vers 27. Hier volg die familiegeskiedenis van Tera. Tera het die vader geword van Abraham, Nahor en Haran. Haran het die vader geword van Lot. Haran het in die
Ur van die Galdeer sy geboorteland gesterf, toe sy vader Tera nog geleef het. Abraham het getrou en Nahor ook. Abraham se vrou was Sarai en die van Nahor se vrou was Milka, 'n dogter van Haran, wat nie net die vader van Milka was nie, maar ook van Iska. Sarai was onvrugbaar, sy het nie kinders gehad nie. Tera het sy seun Abraham geneem en ook sy kleinseun Lot, seun van Haran, en sy skoondogter Sarai, die vrou van sy seun Abraham, en saam met hulle uit Ur van die Galdeers weggetrek om in Kanaan te gaan woon. Maar hulle het net tot by Haran getrek en in die stad gaan woon. Tera was 205 jaar oud toe hy in Haran gesterf het. Hier is dan die voorlesing uit Genesis hoofstuk 10, paar verse en ook hoofstuk 11. Nie al die verse nie, in die 83 vertaling. Die laaste gedeeltes wys vir ons duidelik die nageslag van Sem, ook dan vir ons bring by die aartsvader Abraham, en volgende week meer daaroor. Hierdie gedeelte Genesis hoofstuk 10 en 11 in die 83 vertaling.